Ek het na gestrand eintlik baie sleg gevoel dat ek hier so lank besig gehou het. En ek wil vir u om verskoning vra daarvoor. Want het was eintlik twee onderwerpe in een, die parallel van Christus se lewe en ook dit waar Johannes geskryf het, en miskien moes ek dit in twee verdeel het, so ek wil graag vir u om verskoning vra. Baie dankie dat u my uitgenooi het, het was werkelijk lekker om u te wees en weer vrienden en familie te sien en tyd met u te bestee. Ek het die kampvergadering werkelijk geniet en het was een eer gewees om uitgenooi te word. Ek sê gister vir leraar Spencer, daar's so groot name daar buiten en nooi hulle so iemand soos ek wat eintlik maar een jong niemand is in die kerk. En ek het dit werkelijk waardeer, baie dankie. Ons vlieg vanmiddag terug, ons rij eindelijk direct hiervan, net in my broers huis om oor te pak en dan reg uit lughawe toe. Want ek mis klas. So ek moet so gauw moontlik teruggaan en ons vlieg dus vandag terug. Bid asseblief vir ons. Bid vir my waar ek besig is om te werk. Ek is onder vreselik baie druk. Ek is vreselik baie besig met alles waarby ek betrokke is. En sal die gebede baie waardeer. Mag die Heere u seën terwyl u ook achterbly en op u weer gaan. Ek praat vandag oor oorwinning in Jesus se koningskap. En die vraag wat ek vir u wil vra is, sou daar oorwinning vir ons gewees het as iemand anders koning was? Hoe sou ons lewe daar uitgesien het as God nie ons koning was nie en daar 'n ander tipe koning in beheer was? Kan jy jezelf voorstel hoe ons leven sou gewees het as daar een koning sou gewees het met die eigenskappe van een aardse koning? Ek is maar dankbaar dat God in bewind is, een God wat niks negatiefs van ons kan dink nie, een God wat in al sy doen en late ons beste uitweg op sy hart het. Een God wat alles doen, gemotiveer uit suiwer ware liefde. Waar sou ons gewees het, as het nie van Godse koningskap was nie, as het nie was van Christus nie? Toe Christus gebore was, was hy gebore in 'n kolletjie op die aarde, wat deur Herodes die Grote beheer was. Dit is nou nie Herodes die tetraarg of een van die ander man nie, as hele klomp van hulle met die titel Herodes, net soos daar later een klomp met die naam van Keizer en Augustus was, was daar hele klomp van hierdie Herodes, maar hier is Herodes die Grote tydens Jesus' geboorte. Daar selde plek in een land vir twee konings. Gewoonlik werk dit nie. En is ook geen snaaksigheid dat hy toe van Jesus probeer ontsla raak, dier al die babas uit te moer nie. Op eerste oogopslag lyk Herodes soos 'n ware koning, en Jesus lyk soos 'n niemand. As ons die twee koningskappe vergelyk, dan is dit eintlik maar onvergelykbaar. Herodes is ryk en magtig, Jesus besit niks. Herodes regeer oor miljoene, Jesus het 11,5 disippels. Herodes het 'n groot skatkis en Jesus, hy moet self 'n vis laat vang om muntstukkies by mekaar te kry, om sy belasting te betaal. Jesus moet belasting betaal en Herodes is die een aan wie belasting betaal word. Herodes het 'n groot leermag. Jesus het maar een ooreiwerige disipel wat sy swaard swaai. Herodes het 'n groot paleis en Jesus skryf, hy het geen plek om sy kop neer te lê nie. Herodes het baie strydwaans en perde om op te ry en Jesus moes 'n donkie leen. Herodes het 'n goue kroon en Jesus het 'n doringkroon. Ek wil vir u sê, as mens kyk na die twee koningskappe van Herodes en van Jesus, dan lyk dit asof Herodes die suksesvolle koning is, die ware koning, en Jesus maar eintlik 'n skuilkoning is wat nie werd is om koning te wees nie. 'N koning sonder land, sonder mag, sonder mense, sonder enige iets. Maar toch as ons nader ondersoek instel, dan sien ons dat die wyse waarop regeer word, boekdele sê,
Die wijze waarop regeer wordt, is een wat of naar verdoemnis of naar verlossing leidt. En ik ben zo dankbaar vanochtend dat daar overwinning is in Jezus' koningskap. Juist omdat Hij die koning is. Want waar zou ons toch geweest zijn daar sonder? Als ons kijkt naar Herodes, dan zien ons dat hij van die inhumanische mensen afkomt, wat eindelijk afstammelingen is van die Edomieten, wat van Esau afkomt. So jy sal onthou dat Jacob en Esau maar een tweestrijd gehad het, en hier die Herodes kom van Esau's afstammelingen af. Hij het een Jood geword, het gejudaiseer onder dwang. Zijn familie wou het niet doen, maar hulle was geforceerd om dit te doen en hij het toen maar gedoen. Hij was een moeilijke man. Hij het gesukkel om met mensen oor die weg te komen. Aan die einde van zijn leven was hij als een mal man bestempel. Niemand wou iets met hom te doen gehad het nie. Selfs in sy persoonlike verhoudings, in sy huwelike, het hy maar swaar klei getrap. Hy was eerst getrouwd met een vrou met naam van Doris. En toe hy genoeg gehad het van haar, en oor sy politieke loopbaan begin kyk, toe besef hy, dat as hy werkelijk een belangrike pos wil hê en die koningskap wil eis, dit was nou nog voor hy koning is, as hy die koningskap wil eis, dan moet hy eindelijk met een ander damekie getrouwd wees, want daar is familiebande wat het vir hom makkelijk gaan maak. En toe trouw hy een sisterskind, wat nog ou tienerkie was, met die naam van Mariamne, zodat hij een eis kon instel op die koningskap. Toe daar die doele vereenselvig is, toe los, terloops, hy het vir Doris nie net gelos nie, hy het haar verban uit die land uit. Sy mag nooit weer voet in sy land sit nie. Toe hy klaar is met Mariamne, toe trouw hy een nieuwe damekie, en ons weet nie eens wat haar naam is nie, om rede, hy het haar hernoem, Mariamne 2. Dames, kan jy jezelf voorstel? Een nieuwe man kom naar u toe en sê, ek wil u graag trouw, maar ek gaan u naam verander, en ek gaan vir u die naam geef van my ex. Die rest van uw leven in geschiedkundige boeken oordels is u bekend als my ex nummer 2. Mariamne 2. In ieder geval, hy is toe klaar met haar, en toe trouw hy vir Malthuis. En toe hy klaar is met haar, ja nee, het is een lang lees, toe trouw hy vir Cleopatra van Jerusalem, en toe vir Pallas, en toe vir Thaidira, en toe hy klaar is met haar, toe trouw hy nog een niggie, en toe hy klaar is met haar, toe trouw hy weer een sisterskind. Jammer, ek het nog een oorgeslaan, 11 is tussenin, 10 van hulle. Hy was een moeilike man. Hy kon nie met mense oor die weg kom nie. En dit het doodduidelik ook in sy huwelikslewe gewys. Nie net was hy daar een moeilike man nie, maar in die politieke lewe was hy een moeilike man. Hy was brutaal. Jy sien sy hoofwapen om mense te forceer en te dwing en te motiveer om eenstemmig te wees en gehoorzaam te wees, was vrees. Terloops, externe motiveerders, soos vrees en geld, en die type ding is baie sterk, motiveerders, solank hulle daar is. Maar die oomblik as hy verdwyn, dan het die persoon geen meer rede om naar jy te luister, of gehoorzaam te wees, of aan te hou waarmee jy aan waarmee bezig was nie, en dan verval dit geheel en al. Maar hy het deur vrees geregeer, soos een terrorist, mense bang gemaakt, soos hulle sal luister, en hy het mense bang gemaakt deur absoluut brutaal te wees. Dus ongelooflik, as mens kyk na die lys dinge, wat hierdie man brutaal laat uitvoer het, bloot, om mense bang te maak, soos hy met vrees hulle kan lei. Met vrees met hulle maak net wat hy wou. Toe hy koning word, het hy oorgeneem van die Hasmodiese dynastie. Hy het daar die rest van die familie net eenvoudig van die aardbol afgevee.
Hy het die laaste een van hulle vrouwens, kinders, babas, die laaste allemaal van hulle laat doodmaak, zodat niemand later kan opstaan en sy leven gevaar stel, en kan sê, maar hoor hier so, jy het eindelijk die koningskap by ons gesteel, en ons eis nou regmatig ons plek terug. Nee, hy het die laaste een van hulle laat uitwis, zodat daar geen competitie meer is nie. Op een kool het hy nie gehou van een besluit wat die Sanhedrin gedoen het nie. En terloops, die Sanhedrin was een Joodse raad, het niks eindelijk met die Romeine te doen gehad nie. Hulle het op sekere dinge saamgewerk, maar op een kool het hy nie gehou van dit wat hulle besluit het nie, en hy het hulle ingeroep en sommer die helfte van hulle net daarin dan laat doodmaak. Kan jy voorstel, helfte van die kabinet weg, tenminste van die Jode. Dit was nie net teenoor die vreemdelinge soos die Hasmone of die Jode nie, maar selfs sy eie hofoffisiere, op een kool het hy 300 van hulle net sommer doodgemaak. Die kring raak al hoe nouer. Uiteindelik het hy sy eie familie begin doodmaak. Ja, een van sy eie vrouwens het hy laat doodmaak. Hy het sy 3 seuns, sy eie bloedseuns, laat doodmaak. Aristobulus, Alexander en Antipater. Hy het sy swaar laat doodmaak, en ek weet, hy gaan een swaar vind om te glo, maar hy het sy eie moederkie om die lewe laat bring. Hoe brutaal kan een mens werkelijk wees? Aan die einde van sy lewe was hy maar een mal ding wat daar gesit het. Nog steeds met die mag, maar allemaal het geweet, hy is voorbij. Die man was so selfbeheb gewees, dat toe hy achterkom, hy word siek en terloops. Josephus beskryf sy dood vir ons in detail, maar so griesam dat ek nie vir u voor ontbijt daarvan gaan vertel nie. Hy was so selfbeheb gewees, dat hy nou siek raak en bezig die wete gekry het, dat hy bezig is om te sterwe, het hy sy hoofleiers ingeroep en hulle instructies gegee, wat gedoen moet word, sou hy sterwe. En hierdie was sy opdracht. Hy het sy mense gesê, kyk, as ek sterwe, wil ek hê die nasie moet daarom ordentlik vir my rou. Nou, aan die hand wat hy gedoen het, is dit 'n moeilike taak, is dit nie? Mense sou dink, mense sou wou fees vier, as hy nie meer daar is nie. Maar hy wou seker maak, dat die mense ordentlik vir hom rou. Dis het hy opdracht gegee, dat sy dood bekend gemaakt moet word in een saal, waar tydens sy al die hoofleiers by mekaar, die 2 of 3 handlangers van hom, moes al die hoofleiers by mekaar roep in hierdie saal, om nou die doodsberig bekend te maak. En dan as allemaal van hulle daar by mekaar is, al die geliefde leiers van die land, dan moet allemaal doodgemaak word, sodat die land rede het, om werkelijk te treur oor hom. Hoe selfbeheb kan mens word? Ek sê vir hierdie dinge juist om 'n kontrast te maak vanoggend tussen die verskillende koningskappe wat moontlik is. Kan jy jouself voorstel as ons 'n Herodes tipe God bedien het? Wat met ons sou gebeur het toe ons gesondig het? Wat met u sal gebeur as u vir Christus kruisig? Wat met u sou gebeur as u ongehoorsaam is? As u sy 10 gebooie breek? Waar sou ons vandag gewees het as God so type koningskap gehad het? Dit is juist omdat Jesus koning is, dat daar vir ons oorwinning beskikbaar is. Was jy al werkelijk bang vir 'n koning of 'n terroris of iemand wat jy lewe wil neem? Ek kom daar in Kenia. My konferensie het my saam met 'n groep mense gestuur sodat ek die groep kan oplei. En ons woon in die Uselle Hotel en elke dag leid ek nou die mense op om die evangelisasie te doen en die smeer, en dan in die aand gaan ons nou uit na ons verskillende plekke toe om te preek. En ek het toe ook een plek gehad waar ek preek, maar is door in die bosse in. Een goeie half uur, 3/4 uur se ry van die hotel af, daarna
die plek waar ik toe gaan preek elke avond. Nou is ik ook al kwaad voor die mannen, want hulle kom al my elke avond laat. Hulle dag laat daarop en is nog ver in de rij, en dan kom ons nou laat daar aan, en hou hulle aan by hier vreselijk lang voorprogram. En ten tijd wat ek klaar gepreek het, is het letterlijk 10, 11 uur die nacht, en hier die arme mensen moet loop. Nou moet hulle nog hoeveel ure loop huis toe, en morgenochtend by die werk wees. Om dingen nog erger te maken, op pad, daar waar ik moet gaan preek, moet ons bij etelijke padplakkades voorbij gaan, want dat is een gevaarlijke gebied. En die padplakkades, die zoeken naar jouw kar en alles, om zeker te maken, daar is nie wapens, nie alles. Nou stel het ook maar die atmosfeer in die mense hart die weet. Hoe komen ze hier? Waarna kijken ze? Dit moet toch immers een reden wees, een gevaar wees vir hierdie man om daar te wees met hulle geweer en goed op jou. Die specifieke aand is my twee mannen nog later as gewoonlik. En dit reen, dit saus in die pad is vol modder. Nou rij ons so glij op die paadjies langs, en is ook nie een teerpad nie. Ons is daar voorbij die padplokkade. Die man is al nat gereen, en is ook die lus in my kar te onderzoek, en hulle waai vir ons maar net deur, en daar rij ons. Uiteindelijk is ons dier oor die grasvelde, en ons gaan daar in een beboste, bewoude gebied in. Dus net bossen en bomen en woude weerskante van die pad. En toen ons lekker so diep in die donkerst is, dat die bomen so hoog is, mens nie as die maan meer kan sien, en pik giet donker is. Daar besluit die kar om te gaan staan. Kijk, nou is ek al reeds vies, oor het hulle laat was. Ek is vies omdat het reen, want ek preek buitenkant. Ek is nog nie eens bekommer oor myself nie, maar ons preek juist met grafika, met projectors, met rekenaars. Wat gaan ek nou maak? Hoe gaan ek nou hierdie toerusting van my in die reen bedryf? Ek kan ons nie my rekenaar in die reen opstel en die sal ons nou uitbrand. En die projector en alles. En terloops, jy moet die bedrading van hierdie manne sien. Hulle klim letterlijk sommer by die telefoonpaal op en connecteer hulle drade en bring dit af en die drade connecteer hulle so en hy buigel net so hulle nie raak nie. Hulle is nie eens toe nie. En daar is kinders wat daar loop en nou gaan dit nat wees. Kan jy voorstel as iemand daar op trap? Oop drade wat net so lee. Daar gaan ek kortsluiting kom, my rekenaar blaas als, nou is ek al vies oor hierdie omstandighede, en nou hier sit ons, in die middel van nêrens, en die kar is stikkend. Hy is werkelijk stikkend, hy het vorige aande ook al gaan staan, maar ons het hom daarom weer in die gang gekry, maar hierdie keer wil hy niks weet nie. Ons sit al oor 1/2 uur daar, en Peter met die ding, maar ons sit vas, hy wil niks weet nie. Uiteindelijk sê hulle, neem ons nou maar die kar stoot. Kyk, ek is nou in my pak uitgevat. Nou reen ek op my rug nat, ons druk hier teen die modderkar, en soos wat die ding, toe nou uiteindelijk beginne vat, daar die wiele beginne spin, en hy spoeg vir ons vol modder van bo tot onder. Daar is modder in my haare, daar is modder in my gezig, en ek is goed vies. Maar ek dog toe goed die kar het gevat, ons kan daar nou weer op ons pad gaan. Ons het dit net mooi in die kar gemaak, toe gaan staan hy weer. En daar het hy bly staan, ons kom nie weer in die gang kry nie. Nou is ons hier in die bosse, ons is in die middel van nêrens, daar is nie aan een voertuig wat voorbij gaan kom nie. Hoe gaan ek vanavond weer terug by die hotel kom? Dis ook so toe dat ons nou hier begin Peter en alles, toe ek daar uit die bosse, sien ek een klomp flitslichte aankom. Aanvankelijk denk ek, jeppie, hier kom nou mense om ons te help. En toe even skielik onthou ek die padplakkade, maar wacht een bietjie. Hier is moeilikheid in die gebied.
Hier is mensen wat met AK-47's rondloop. Ik weet het voor een feit, ik heb het op een vorige lente het in mijn kop gehad. En mijn vreugde wordt onmiddellijk vervang met vrees. Wat als dit een van hierdie bendes is? Kijk, ik heb mos die korante gelees. Ik weet wat aangaan. En hulle pijl regheid op ons af. Makkelijk, 10, 15, 20 van hulle. Daar is klomp van hierdie flitslichte. En hulle kom al nader. Nou sien die ander manne ook die lichte. Nou ons wil het dop. Nou Peter ons een beetje in die kar en ons wil het dop. Maar hulle beweeg so dier die bosse, dier regheid naar ons toe. Nou moet ik vir jy sê, ek beweeg die manne aan die liefers hier naar de achterkant van die kar toe, jy weet. Waar ek daarom hier so kan uitloer. Als daar moeilijkheid kom, wil ek daarom die kar hier myself te beskerm. Kijk, is mens daarom bang, nee. Nou kruip ik hier achter die kar weg. Ik zit hier in modder. Ik zelf is veel. Ik zeg mezelf, ach dank je toch, ik zal modder. Misschien zullen mijn reactie niet. Want het is toch donker. Nou kruip ik hier achter die kar weg. En ik kom nader en nader en nader. En uiteindelijk begin ik voor hulle tel so waar hier bij die kar omloer. En net toe hulle die pad uit die bosse wil uit en die pad wil binnen gaan. Reg hier, bij die voorpunt van die kar, toe sien ons dis 'n klomp vuurvliegies. Kijk, een man is daarom verlig. Maar dit is letterlijk daar die verskil tussen die koningskap van Herodes en die koningskap van Jesus. Waar Herodes aan bewind is, is dit vrees. Jy is bang vir jou leven, jy kruip weg. Maar dan wanneer Jesus koningskap inskop, dan sien mens, dis nie gewapende, brutale terroriste wat jy kom skiet nie. Dis vuurvliegies. Dit is die regering van Jesus. Liefde. Alles wat Jesus doen, is regering van liefde. Nie wapens nie, maar vuurvliegies. Ons hoef nie bang te wees nie. Ons kan liewers dit geniet. As ek Herodes' koningskap contrasteer met Jesus, is daar geen vergelijking nie. Lees saam met my een paar tekste vanochtend. Matteus 9 vers 36. En toe hy dus Jesus die skare sien, het hy innig jammer gevoel vir hulle, omdat hulle moeg en uitgeput was, soos skape wat geen herder het nie. Wanneer Jesus die mense sien, dan word hy emotioneel oor hulle. Hy is lief vir hulle. Herodes voel vir hulle niks. Maar Jesus voel vir sy mense innig jammer. In Johannes 10 vers 11 tot 16 beskryf Jesus sy eie koningskap. En hy vergelyk dit nie met Herodes se koningskap nie, maar hy vergelyk dit met 'n goeie herder. Kom ons lees dit saam. Ek is die goeie herder. Luister na die verskil tussen Herodes se koningskap en Jesus se. Die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. Wat doen Herodes? Hy laat hulle sterf vir hom. Maar Jesus sterf voor ons. Dit is een koningskap wat radikaal anders is als enige ander aardse koningskap. Radikaal anders. Nou vergelijk hy homself met ander type mense wat in beheer is. Maar die hierling en hy wat nie herder is nie, van wie die skape nie die eiendom is nie, sien die wolf kom en laat die skape staan en vlug. En die wolf vang hulle en jaag die skape uit mekaar. En die hierling vlug juist omdat hy 'n hierling is en niks vir die skape omgee nie. Maar nie Jesus nie, want ons is syne.
Ek is die goeie herder en ek ken my eie en word deur my eie geken. Wat sê Jesus hier vir u? Jesus sê, my koningskap word gekenmerk deur 'n persoonlike verhouding. Ek ken my skape, hulle ken vir my, ons het 'n verhouding. Met Herodes wou die mense hom nie ken nie, en hy het ook niemand geken nie, behalwe dies met wie hy saamgewerk het. Hy het nie straat ingestap en sy mense leer ken nie, maar Jesus sê, ek het 'n persoonlike verhouding. Dit is waarop my koningskap gebaseer is. Net soos die Vader my ken, ken ek ook die Vader, en ek lê my lewe af vir die skape. En dan die laaste vers. Ek het nog ander skape wat nie aan my behoort nie. Daar is nog ander skape wat nie eers deel is van my groep nie, wat nie eers my herken as hulle herder nie, selfs vir hulle gee ek om. Ek moet hulle ook lei, en hulle sal my, na my stem luister, en dit sal wees een kudde en een herder. Jesus beskryf sy koningskap as 'n intieme verhouding tussen hom en sy skape, en hy voel so erg oor sy skape, dat hy bereid is om sy lewe neer te lê vir hulle. Daar is juis oorwinning in Jesus se koningskap. In geen ander koning sou daar oorwinning vir ons wees. En die laaste teks wat ek wil met u wil deel vanoggend is Johannes 13 vers 1. En voor die fees van die Pasga het Jesus, omdat hy wist dat sy uur gekom het, dat hy uit hierdie wêreld sou uitgaan na die Vader, en omdat hy sy eie mense in die wêreld liefgehad het, hulle liefgehad het tot die einde toe. Kan jy 'n kontras sien tussen die Herodiese koningskap en Jesus se koningskap? Kan jy sien die verskil? Die een is gebaseer op vrees, die ander een is gebaseer op liefde, op opoffering, en hy is bereid om enigiets te doen om u te red. Wie sou u verkies as koning? Wie sou vir u oorwinning gee? Daar is oorwinning vanoggend vir ons juis omdat Jesus die koning is. Daar is oorwinning in Jesus se koningskap. Herodes is die tipe koning wat die mense vir hom laat sterf. Jesus sterf vir ons. Herodes word bedien. Jesus het gekom om te bedien. Waar sou ek en u gewees het sonder Jesus se koningskap? Daar is iets anders oor Jesus se koningskap wat radikaal anders is as enige aardse koning. Met aardse koningskappe het u geen keuse nie. As u die koning teëgaan, dan is dit totsiens. U word met fors gedwing. Maar met Jesus se koningskap is daar 'n keuse. Jesus is nie u koning as u hom nie as koning aanstel en aanvaar nie. Met ander woorde, wat ek hier vir u sê is dat as u nie vir Jesus aanvaar het en aangestel as die koning van die lewe nie, dan het u hom nie as koning nie. En as u hom nie het as koning nie, dan het u nie die oorwinning wat met sy koningskap gepaard gaan nie. Jesus is nie die diepe koning wat iemand dwing nie. Ons het vryheid van keuse. Die feit dat ons nog bestaan na sonde is bewys daarvan dat God ons keuse respekteer, al is dit die verkeerde keuse. So die vraag wat ek vanoggend aan u wil stel en waarmee ek gaan afeindig is dit: is Jesus u koning? Aanvaar u sy koningskap? Het u hom aangestel as die koning van u lewe? Die keuse is u se. Kom ons bid. O Heer, ons dankie dat u nie 'n Herodes tipe koningskap het nie.
dat hy nie wreed is en met vrees regeer nie. Dankie dat hy ons lief het. Dankie dat hy ons dien. Dankie dat hy bereid is om vir ons hy leven af te leen. Dankie dat hy aan ons oorwinning gee, juist omdat hy koning is. En omdat die koningskap op hy karakter gebaseer is. Want andersins sou ons al lank al nie meer gewees het nie. Help ons vandag om hy koningskap te aanvaar, om hy aan te stel as 'n persoonlike koning van ons levens, wat soos 'n herder vir ons lei van dag tot dag. Ons vra dit in hy naam. Amen.